Hallo allemaal weer tegenberg, Gesinskerk en vrienden. Dankie dat jullie weer ingeskakel het. Ons verlede week so'n bietjie gekyk na die kruisiging van ons Here Jesus Christus. Ek en Winnie toer weer so weer van die Kaap van ons in Oudtshoorn toe kom hier na die Kleinkarel Kunstefees. Nou ja, ons saam so'n bietjie te toer. Ons het video vir julle gemaak daar in die Frans Hoekpas. Dis die eerste een oor die kruisiging. Ons is nou hier by die Robinson Pas. En ek wil baie graag net 'n kort insetsel doen rondom die opstanding van ons Here Jesus Christus. So kry 'n bietjie koffie, wees rustig en kom sit, ons gaan nou by julle wees. Vrienden, Jesus nou weer terug. Ons is hier by die Robinson Pas. Hier mag dalk 'n karre wat hier verby gaan. Kom, ons ignoreer hulle maar. Hulle raas maar so 'n bietjie. Ek wil net aansluit by verlede week se kruisiging van ons Here Jesus Christus en dan die oorwinning van die opstanding. Een van die mooiste stellings in die Bybel staan daar in hoofstuk 28 van Matteus. Toe sê die engel vir die vrou wat natuurlik nou kom soek het om Jesus se liggaam te salf verder, te balsam. Julle moenie bang wees nie. Ek weet julle soek Jesus wat gekruisig is, want dan hy praat van hy is dood. Hy is nie hier nie, want hy is uit die dood opgewek, soos hy gesê het. Kom nader en kyk, daar is die plek waar hy gelê het. Natuurlik, ons soek allemaal bewyse. En terwyl die engel as hy sê, kom kyk, hier is die bewys. Een van die grootste vraagstukke in die geskiedenis van die kinders van God, wanneer ons kom by Christenskap en die wyse waarom ons aan die Here Jesus behoort, is al die gesprekke rondom die opstanding van Jesus Christus uit die doodheid. Ooral probeer mense net bewyse soek rondom daardie opstandingsgeleentheid op wat daar gebeur het. En uiteindelik, my vriende, is daar nie 'n bewys, fisiese tasbare bewyse nie. Mense praat van die kruisstukkies wat hulle in die hande gekry het. Hulle vat jou na die grotte waar hulle dink Jesus begrawe was of toegemaak is agter daardie rots. Maar die hele ervaring van die opstanding wat Paulus hulle beleef het daar in Handelinge, kan jy gaan lees hoe baie moeilik het gepraat as hy gepraat oor die opstanding. Gaan oor die belewenis wat ek en jy in ons lewens het. Die grootste enkele bewys van die opstanding van die Here Jesus Christus, onbetwisbare bewys, is my en jou se lewe wat verander het. Net die opstanding in die Here Jesus Christus het ons laat opstaan uit 'n dood uit waar ons God nie gesoek het nie. Ons wil niks om te doen gehad het nie. En skielik daai dag, wanneer die Here in ons harte kom en die Heilige Gees help ons om wederbaar te kan word, het ons 'n verlange na Jesus Christus. Ons gaan nie op 'n praat daaroor nie. En die belangrikste, mense kan sien ons lewens het verander. Dis daardie verandering wat 'n verklaring en 'n bewys is van die opstanding van die Here Jesus Christus. Want as hy nie opgestaan het, was die brug tussen ons en God nie gebou nie. Het ons nie gesoek nie, ons het nie belang gestel nie. Maar dan kom die Here en hy verander my lewe en hy herstel die verhouding, sodat ons weer in verhouding met die Here wil lewe, gebaseer op die woord van God en die waardes van die woord van God begin gestel te vind in ons lewens. Dit is slegs in die opstanding van ons Here Jesus Christus dat ons staat is om te vergewe, om ons vyand lief te hê. Dit is alleen waar, wanneer die Here in ons harte is, dat ons in staat is om God weer te kan soek en om te verheerlik en lief te raak vir die woord van die Here. So soek jy nou 'n bewys van die opstanding van die Here Jesus Christus. Kyk in die spieël. Jy weet waar hy vandaan kom.
En jy weet hoe die Here jou verander het. Dit is die bewys van sy opstanding in ons lewens, jou en my lewe, voor die aangesig van God. Dis wanneer ek en jy in die volle waarheid in die aangesig van God kan sê sonder twyfel, ek is 'n kind van God. Hoe weet ek dit? Want die Here Jesus lewe in my hart. Daarom weet ek. Kom ons kyk rondom ons en sien al die bewyse. Ek het nie 'n tasbare bewys nodig van hier en waar nie. Die Here lewe in my hart. Kom ons gryp dit aan. En ons eer die Here dat hy uit die dood uit opgestaan en daar waar Maria gesoek het, hom nie gekry nie. Maar hom later gesien, daar is baie bewyse van mense wat hom gesien het. Die Here kom help ons dat ons hom kan sien met die Heilige Gees wat hom waar maak in ons harte ook. Kom ons bid net saam en ons verheerlik die Here ook daar. Kom ons bid net saam. Here, wat 'n voorreg het ons om U aan te aanbid as die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En dat die opstanding en die krag van die opstanding ons lewens kon verander het. Dat ons lewens sin maak en ons waarde kan toevoeg vir mense rondom ons, maar veral ook vir die wyse waarop U ons geroep het om die kinders te wees. U is waarlik kosbaar vir ons. Dankie vir die lewe wat in ons lewe aarde kom skep het. En dat ons lewens 'n getuienis kan wees dat U opgestaan het uit die dood. Dankie Here dat die getuienis van baie huwelike wat stukkend was en gesond geword het, 'n getuienis is van die opstanding. Manne Here wat verskriklik gelewe het, wat hard was, wat lelik was, skielik kinders van U geword het en dan 'n pa geword het in huis. En 'n man vir sy vrou, as hy streke laat staan het, as hy nonsens laat staan het, en vir U begin liefkry het. Dankie Here vir die vrede wat U in vrou en sy harte gebring het van vertroue, omdat hulle ook geglo het, U is in beheer, by U is al die hoop wat ons nodig het. En verskeie jong mense wat ontdek, dat die waarheid lê nie in sosiale media nie, lê nie in die internet nie, maar daar op hulle knieë die leegheid in hulle lewe gevul was, via en as gevolg van die opstanding wat hulle in U kan beleef het. Dankie Here vir die getuienis vandag, U het opgestaan en U lewe. Amen. Die Here seën vir U, dis kosbaar om sy naam groot te maak, terwyl ek in Heunis sou reis, eer ons die Here vir sy genade in ons lewe. En ons nooi hom saam met ons te beweeg in hierdie kort roetetjie wat ons gaan ry. Ons gaan 'n bietjie praat oor die saligsprekinge. En is juist die opstanding in die Here Jesus Christus wat die saligsprekinge vir ons moontlik maak. Gaan lees so lank daar in Matteus 5 waar ons voorberei word vir die bergpredikasie. En die Here so 'n paar gedagtes wat hy met ons deel. Hy praat van gelukkig is die mens, geseend is die mense, salig is die mense. En dan gee hy ons 'n klompie wenke daar. Mag die Here vir ons seën as ons die volgende paar weke net so een vir een geaandag gee. Dan ook aan daardie wenke. So ek kan hoor die radio 'n bietjie verder kom saam met ons. Die ou Jimny ingespan, ons 'n bietjie petrol aangooi, dier petrol aangegooi en nou geniet ons dit, ons sal graag hê julle moet dit saam met ons kom deel. Seën vir julle dat ons volgende week weer mekaar sien. Totsiens.